Hierdie kerkgebou, besonderse historiese gebou, is volgende jaar 125 jaar oud. Ons praat hier van die Paul Kruger kerkgebou in die middestad van Pretoria. Ons voorreg om 'n dokumentêre video op die oomblik te maak oor hierdie besonderse mylpaal wat bereik is wat hierdie kerkgebou betref. Nou wanneer ons deur hierdie kerkgebou stap, dan is dit vir my opvallend dat die lidmate het elkeen sy plek. Ons sien dit in die kussings wat hier rond lê, ons sien dit aan die psalmboeke, die Bybels op die sitplekke. Elkeen het sy plek. En so was daar een besonderse lidmaat wat 'n plek in hierdie kerk gehad het, en ons praat van oom Paul. Ons praat van die ou president van die Transvaalse Republiek. Hy het hier oor kan die straat gebly, en in daai moeilike oorlogsjare, miskien daarvoor, vertel hulle dat hy dikwels na hierdie kerkgebou gekom het en hier kom sit het, in stilte en eensaamheid het hy sy gebede vir sy volk en vir sy mense, het hy hier tot die Here gerig. En Sondag na Sondag, saam met al die ander lidmate, hierheen gekom om die Here te aanbid, om die Here se seën te ontvang, om hulle gebede tot die Here te rig, om die Here se woord in te neem en te hoor. En so behoort elkeen van ons 'n plek te hê in die kerk. Ag, dit kan daar wees onder 'n boom iewers, of dit kan in 'n singgebou wees soos die lidmate in die vroeë jare nog vergader het. Dit kan wees in 'n pragtige, magnifieke gebou, maak nie saak nie. Maar jy moet 'n plek hê in die kerk. Psalm 84 sê die mossie vind 'n huis, o Heer, en die swaalkies lê hulle nessies neer, en ek vind rus. Ek vind rus daar by die Here, daar waar hy vir my vertroosting gee. En so behoort jy ook in hierdie tye, maar ook in alle tye, behoort jy rus te vind, daar by die Here in sy kerk. Hoe lieflik is u woningsheer, daar leerskare hoe begeer, my siel en hunker van verlange, om na Gods woord